klink vir my of ek nog 'n bietjie hard is. Ek kan nog maar 'n bietjie sagter sit. Baie welkom vir almal hier. Lekker om julle hier te sien. Dit lyk vir my na die reën gaan die son, die somer gaan nou begin dooi rus vat. So julle moet nou maar julle waaiers kry, né? Reghou. Vandag is dit die 8de November en ons is besig in ons reeks waarin ons vra hoekom. Vandag is dit hoekom gemeenskap van gelowiges en dan het ek dit 'n entjie verder gevat hoekom lief hê, maar ons sal dit so uitklaar net nou. So met die oog daarop kan ons nou 'n oomblikie rustig raak en net fokus op die Here en vir hom vra om met jouself persoonlik besig te wees in hierdie erediens. Kom ek gee vir julle 'n oomblikie geleentheid daarvoor. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God en elkeen wat lief het is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus die Here deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons luister nou na 'n loflied, liedboek 334. God is liefde, juig ons harte. Kom ons bedink die feit dat God liefde is en ons loof hom in ons harte saam met hierdie lied. As daar 'n orlis was, sou ons hom nie so skerp kon afgesluit het nie. Maar so maak die tegnologie soms. Maar God is liefde en dit help ons om liefde uit te leef. Die boodskap van vandag kom uit Korintiërs, dis 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8 en dan Kolossense 3 vers 12 tot 17. 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8. Maar voordat ons lees, kom ons bid net saam. Almagtige en ewige God, U wat liefde is, het aan ons kom toon in Jesus Christus hoe liefde lyk, wat liefde doen, hoe mense optree wat liefde wil uitleef. As ons onsself daaraan meet, dan besef ons dat ons dikwels ver te kort skiet en bely ons voor U dat ons skuldig staan omdat ons nie van harte altyd vir U lief is en vir ander mense lief is nie. En ons kom bely dit voor U en ons vra dat U ons sal vergewe in die naam van Jesus. Dankie Here Jesus dat U
liefde vir ons so oorweldigend was, so volmaak was, dat U vir ons sonde aan die kruis gesterf het, en daarom aanvaar ons hierdie vergifnis uit U hand, loof en prys ons U naam, en dank ons U Gees van God, dat U in ons harte werk om ons te oortuig van sonde en om ons te lei in die waarheid. Help ons dus ook om deur hierdie boodskap van vandag te luister na wat U vir ons wil sê, en dit dan op so 'n manier deel van ons lewe sal maak, dat U ons kan gebruik as instrument in U hand, dat U verheerlik word in wat ons doen en sê en hoe ons lewe. Here, ons dink aan mense wat siek is, ons dink aan mense wat ander aan die dood afgestaan het, ons vra dat U asseblief vir hulle in U genade naby sal wees, en deur die Gees sal vertroos, en dat U mense wat siek is met die hand van genesing sal aanraak. Ons is afhanklik van U, U is ons God, U is die een wat ons in elke omstandigheid dra, en daarom dra ons vir hulle aan U op. Seën ons nou, wanneer ons onsself in die woord gaan verdiep, en vorm ons daardeur in die naam van Jesus. Amen. 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8, nou as jy in die Grieks na hierdie gedeelte kyk, is dit net sulke enkel woorde, dis asof Paulus probeer het om te beskryf wat liefde is, en dit sommer in een asem te doen, maar het eintlik nie kon regkry nie. So kom ons luister hoe dit in die 83 vertaling geskryf is. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie groot praterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie en soek nie sy eie belang nie. Is nie lig geraak nie. Hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou, en die van kennis sal uitgedien raak. En dan Kolossense 3 vers 12 tot 17, julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Tot sover mag die Here sy woord vir ons seën vanoggend. Nou as ek eers met die kinders wil praat, dan wil ek nou graag vir hulle vra, wat is gemeenskap van gelowiges? Wat beteken dit as ek praat van gemeenskap van gelowiges? Miskien moet ek dit vir julle verduidelik aan die hand van 'n spansport soos rugby of netbal. Sê nou maar net, jy het 'n baie goeie rugbyspan, maar net een van die spanlede draf op die veld om teen die ander span te speel. Wie gaan wen? Natuurlik die ander span, want daai een ou kan nie alles doen nie, né? En dan aan die ander kant sê nou maar, jy het uitstekende netbalspelers, hulle is allemaal uitstekend, maar allemaal van hulle centers. Daar is nie een wat doel kan skiet nie. Wie gaan wen? Die ander span gaan wen. Dis net so in rugby ook, sê nou maar, jy het uitstekende rugbyspelers, maar allemaal is losskakels. O, jy gaan elke bal oorskop, maar die probleem is, jy gaan nooit die bal in die skram kry nie. Spansport is so, dat allemaal moet saamspeel. Jy kan ook 'n baie goeie rugbyspan op die veld stuur, maar as hulle glad nie die reels van rugby ken nie,
dan gaan hulle so baie strafskoppe teen hulle kry en so baie geelkaarte teen hulle kry dat hulle nooit sal kan wen nie. Dis eers as hulle die reëls goed ken, goed geoefen het om al hulle vaardighede te kan gebruik, mekaar op die veld bystaan en saam speel soos een man of soos een vrou op die netbalveld, dat hulle 'n goeie kans staan om te kan wen. Nou so is dit met die kerk ook. Die kerk is eintlik Jesus Christus se span. Die Bybel praat van die liggaam van Christus. Ons is almal in Christus se span. En almal van ons is verskillend van mekaar. Maar jy kan 'n gemeente kry wat almal van harte in Jesus glo, maar as hulle dinge op hulle eie manier wil doen omdat hulle nie die reëls ken nie, dan kan hulle nie regtig gemeente wees nie. Gemeenskap van gelowiges beteken ons is almal mense wat lief is vir Christus, maar ons staan saam en ons werk saam en ons kies om eensgesind te wees en 'n verskil in die wêreld rondom ons te maak. Wanneer gelowiges daardie gesindheid het van regtig omgee vir mekaar, regtig mekaar help en wanneer hulle regtig na God se wil soek om te doen wat die Here van ons vra, dan beleef ons gemeenskap van gelowiges. So as ek vra, hoekom gemeenskap van gelowiges, dan spreek dit van self. Ons kan nie kerk wees sonder gemeenskap van gelowiges nie, sonder dat ons nie saam staan en eensgesind is en vir die Here lief is en vir mekaar lief is en vir die wêreld lief is en op so 'n manier in hierdie wêreld gaan optree nie. So as ek praat van gemeenskap van gelowiges, hoekom dan sê ek omdat ons in Christus se span speel en wanneer ons in sy span speel, dan ken ons die reëls en ons help mekaar. So dis wat op julle inkleerprentjie is, daar het ek 'n netbalspan en 'n rugbyspan en dan as almal nou loskakels is of daar's net doelskieters, hoe sal dit werk? Ons is almal, elkeen met sy eie gawe, deel van die liggaam van Christus. Julle kan lekker inkleer en dan praat ek nou weer met papas en mamas en oupas en oumas. In die afgelope klompie maande het gelowiges deeglik bewus geraak daarvan dat ons gemeenskap van gelowiges mis, veral toe ons nog glad nie kerk toe mag kom nie. O, daar was 'n klomp nuwe goeders. Ons het agtergekom wat dit beteken om eredienste op YouTube te hou. En dit was lekker om in ons eie sitkamers kerk te gaan, maar dit was net ons alleen. En ons het die gemeenskap van gelowiges gemis. Ons het dit gemis om hier na die diens by mekaar te kom in die saal en net lekker te gesels en 'n koppie tee saam te geniet. En ons kan dit nou nog nie doen nie, want ons is nog steeds teen die reëls van COVID. Ons mis ons samesang. Iemand wat self erken dat hy glad nie kan sing nie, sê vir my ek mis die samesang so. En vir myself persoonlik is dit ook 'n geweldige gemis waar ons as gelowiges saam kan sing en 'n gesamentlike getuienis kan uitgee van ons glo in God, ons loof hom, ons prys hom, ons eer hom. Dis alles dinge wat ons in ons geloof versterk en ons bou. Maar ons mis dit. Toe ek nou gekyk het na die begrip gemeenskap van gelowiges, toe kom ek agter dat dit 'n geweldige gelaaide begrip is. 'N Mens kan hierdie begrip van verskillende kante af kyk en ek het agtergekom dat die Bybel vol is van wat ons noem die mekaar tekste. En al daai mekaar tekste wil eintlik 'n ietsie van die gemeenskap van gelowiges deurgee. Dit is nou tekste soos bemoedig mekaar, ondersteun mekaar. Julle moet vir mekaar lief wees, julle moet mekaar vergewe, julle moet mekaar bemoedig, wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar, leef in vrede met mekaar, leer en onderrig mekaar. Maar hier in Kolossense sien ek toe die een versie wat sê bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dis die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind en daarom wou ek vanoggend op hierdie lief hê fokus. En daarom kon ek net sowel gevra het, hoekom moet ons mekaar lief hê? Ek kon net sowel gevra het, hoekom liefde?
Jy kan nie gemeenskap van gelowiges beleef hoegenaamd as daar nie werklike liefde by ons aanwesig is nie. Nou, die begrip wat sekerlik die meeste verkeerd verstaan word en verkeerd gebruik word deur mense, verkeerd uitgedruk word op verskillende maniere, is sekerlik die begrip liefde. Almal praat oor liefde. Al wat 'n sanger is wil oor liefde sing. Almal soek na liefde, almal wil groei in liefde. Uiteindelik is dit net liefde wat ons kan help om regtig te verander en om die wêreld rondom ons te verander. Net mense wat werklik liefhet is 'n instrument in God se hand om die wêreld rondom ons vir die beste te verander. Nou ek weet nie van julle nie. Ek dink nou maar 'n mens loop nou maar die lewe so van kleins af kom jy agter wat die begrip liefde is. Jy weet pappa en mamma gee om vir jou ensovoorts, maar as jy nou begin en vir jouself dink en jy gaan skool toe, dan begin jy nou anders ter daaroor dink. Nou ek sê weer, ek weet nou nie van julle nie, maar ek was maar 'n slegte vryer op skool gewees. Ek was eintlik maar 'n bietjie bang vir die meisies. Eendag in standaard 8 skraap ek al die moed by mekaar. Nou gaan ek 'n meisie vra om uit te gaan, want as ek vir haar kyk dan is daar mos nou sulke fladderings in 'n mens se maag en ek skryf so op 'n briefie: "Sal jy met my uitgaan?" En vol verwagting stuur ek die briefie aan, ek sien hoe loop en kyk ons. Nee. Ek het nooit weer 'n meisie gevra om uit te gaan nie. Ek dink ek het net met Charmaine uitgegaan. Ek was te bang as ek haar vra dan sê sy nee. Nou gewoonlik verloop dinge daarom 'n bietjie anders vir ander mense. Ek moet daarom ten gunste van die jong dames sê, ek het soos 'n mop gelyk, so dun met 'n klomp hare op. So dis geen wonder dat sy so gereageer het nie. Maar in die laerskool kyk jy na 'n meisietjie en jy wonder wat gaan aan en soms trek jy haar hare en dan hardloop jy weg en dan dink jy dis nou wat liefde is. En as jy nou hoërskool toe gaan, dan werk die dinge 'n bietjie anderster. Dan begin jy nou agterkom, daar's verskil tussen seuns en dogters en so voort. En eendag op 'n reendag dan het jy 'n gesamentlike iets wat by die skool gebeur, debat of wat ook al, en jy kry dit reg om langs mekaar gesit te kry en dan hou die musiekie hand so half uit na jou kant toe en jy sien hom nie eens raak nie, maar jy begin in jou kop tel 1, 2, stop by 10 tel, dan gaan ek aan 'n hand raak. En uiteindelik as jy dit reg kry, dan dink jy dis nou wat liefde is. En so loop die pad nou, maar uiteindelik ontmoet jy iemand en jy weet, ons twee gaan trou. En die dag as jy met haar trou, dan voel jy dis nou wat liefde is. En dan verloop die lewe en uiteindelik word jy 'n klein ding gebore en as jy daai klein ding die eerste keer vashou, dan weet jy dis liefde, dit dis liefde. En vandag se dag kry ons die meeste van die tyd in die media te doen met verdraaide forme van wat liefde is. Boeke, die al ewige seepies, flieke, noem dit maar op, wil almal die liefde aan ons opdis op maniere wat asemrowend is. Dis asof hulle ergens 'n klokkie oorlei het dat liefde asemrowend moet wees, maar dit dan goed reg kry om net die pynkant van gebroke liefde tentoon te stel. So kry ons van alle kante af inligting oor wat liefde is en moet ons probeer uitmaak of dit waar is of nie. En soms hoor jy baie duidelik dat mense glad nie verstaan wat liefde is nie. Ek dink as jy na die onskuld van kindertjies kyk, dan hoor jy partykeer by hulle hoe hulle liefde sien en ek het so 'n paar slagspreukies gekry van kinders wat dan nou wil sê wat liefde is. Die eerste enetjie is Rebecca en sy was 8 jaar oud. Sy sê liefde is toe my ouma reumatiek gehad het en nie haar naels kon verf nie, my oupa dit vir haar gedoen al het hy ook reumatiek gehad. Dis liefde. Dan Lauren wat 5 jaar oud is sê liefde is wanneer jy weet jou ouer suster is lief vir jou want sy gee vir jou al haar ou klere en dan moet sy nog gaan staan en nuwe koop ook. Dis nou liefde. Of Nika wat 6 jaar oud is sê liefde is as jy wil leer om beter lief te hê, begin met 'n maatjie waarvan jy nie hou nie. Sy verstaan wat liefde is eintlik nie waar nie. Chris wat 8 jaar oud is sê
wanneer mama vir papa sien as hy vuil gewerk is, maar vir hom sê jy is nog steeds meer aantreklik as James Bond. Ja. Maar Max wat 7 jaar oud is, het ergens in sy kort lewetjie al behoorlik agtergekom wat liefde is. Jesus kon homself met 'n paar wonderwerk woorde van die kruis af gered het, maar hy het nie. En dit is liefde. Dit is eintlik die enigste plek waar ons werklik kan leer wat liefde is en dit is die Bybel. God demonstreer vir ons wat liefde werklik is. Nou in die Griekse taal is daar 3 woorde wat gebruik word om liefde te beskryf. Die een is die woord Eros. Eros was die naam van die Griekse god van liefde. Nou dit gee uitdrukking aan 'n soort seksuele liefde wat wil sê, wat kan ek vir myself kry? Dis 'n vorm van liefde wat daarna soek om te oorwin en te beheer en te oorheers en ter wille van selfgewin en eie ego op te tree. En dan is daar 'n ander Griekse woord wat ons ook in die Bybel kry wat met liefde vertaal word en dis die woord phileo. Nou phileo word vertaal met liefde, dan is daar 'n ander woord Adolfos. Adolfos is die woord vir broer. Nou is daar 'n stad in Amerika wat Philadelphia is. Dis die 2 woorde phileo en Adolfos. Dit beteken eintlik liefde vir my broer of broederliefde. En dis 'n goeie beskrywing van hierdie woord, broederliefde. Dis 'n broederlike vriendskapliefde wat gebou is op die feit dat ek van jou hou en dat ek vir jou omgee. Ons het sekere gemeenskaplikhede, ons het dieselfde belangstellings, ons het 'n vriendskapsverhouding en hierdie vriendskapsverhouding vul mekaar aan. En dan is daar 'n derde woord in die Bybel wat gebruik word vir liefde en dis die woord agape. En agape is die woord wat dwars deur die Nuwe Testament gebruik word om die liefde te beskryf wat God vir ons het. En dan ook waarin God vir ons vra om ander op so 'n manier lief te hê. Dit is 'n liefde ten spyte van hoe ek voel, ten spyte van wat jy aan my gedoen het, ten spyte van wie jy is, ten spyte van die omstandighede waarin jy jou mag bevind, kies ek om liefde aan jou te bewys. Agape word aangevuur deur wat die ander mens se behoefte is. Dit word nie aangevuur soos Eros deur my eie selfsugtige gewin nie. Dit is 'n liefde ter wille van ander, selfs ten koste van jouself. Agape ag ander mense hoër as jouself. En agape liefde maak dit nie saak wie teenoor jou staan nie, of dit die straatveer is, of dit die koning is, of dit jou vriend is, of dit jou werkgewer is, of dit jou werknemer is, jy sien hulle hoër as jouself en jy pas teenoor hulle liefde toe en jy bewys liefde aan hulle deur as 'n werknemer jou beste te gee, deur as 'n werkgewer jou beste te gee vir jou werknemers. Dis 'n liefde wat eintlik 'n om te doen lesie het. 'n Liefde wat met lewensveranderende aksies uitreik na ander mense toe om goeders vir hulle te doen, sonder dat hulle dit verdien, net omdat God jou dring met die liefde wat hy vir jou het, en die vergifnis wat hy vir jou het. Dit is 'n liefde wat in 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8 beskryf word, en ek wil dit nou lees, maar ek wil in die plek van die woord liefde, 'n paar keer net die woord ek is insit. So as ons nou daardie gedeelte lees, en ek sê, die liefde is geduldig, dan moet ek eintlik sê, ek is geduldig, of Ben is geduldig. Ben is vriendelik, is nie afgunstig nie. Ek is nie grootpraterig nie, ek is nie verwaand nie. Ek handel nie onwelvoeglik nie, ek soek nie my eie belang nie. Word nie sommer vinnig kwaad nie, ek is nie lig geraak nie. Ben nou nie boek van die kwaad nie. En mense het ook met 'n gemeente kon doen. Jy sou ook kon sê, Riebeekstad gemeente is vriendelik. Riebeekstad gemeente hou nie boek van die kwaad nie.
Riebeek stad gemeente is nie lig geraak nie. Hulle handel nie onwelvoeglik nie. Hulle soek nie hulle eie belang nie. Hulle is gretig om uit te reik na ander mense toe. As jy nie hierdie gedeeltes vir jouself van toepassing maak nie, dan is dit eintlik waardeloos. Agape liefde is die sleutel tot gelukkig wees. Daar is eintlik geen ander werklike manier om gelukkig te wees nie. Jesus sê eintlik vir julle, as julle werklik gelukkig wil wees, wees lief vir God en wees lief vir ander mense, op 'n onselfsugtige manier. Dis die kortste samenvatting vir 'n sinvolle, gelukkige lewe. As ek dis vra, hoekom liefde? Dis hoekom liefde. Want dan leef ek gelukkig en ek saai vreugde en vrede en blydskap oralster waar ek gaan. 1 Korintiërs 14 vers 1 sê, ons moet die liefde nastreef. Een Engelse vertaling noem dit so, love must be your highest goal. Galasiërs 5 vers 6 stel dit weer so, al wat van belang is, is geloof wat deur die liefde tot dade oorgaan. Ons tekst sê, bo dit alles moet julle mekaar lief hê, want dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Een keuse wat God wil hê dat ons wat sy kinders is van harte moet maak, is om graag te wil hê dat sy liefde deur ons na ander mense toe moet vloei. As die Here daardie gesindheid in jou raak sien, dan maak dit sy hart bly, want dan verander hy die wêreld deur jou. Jesus sê vir sy disippels, julle moet mekaar lief hê. Ons sal kan sê, ag, maar dis nou nie eintlik veel anders as wat die Ou Testament sê nie. In die Ou Testament sê God ook vir hulle, julle moet julle God lief hê en julle moet vir mekaar lief wees. Wat is dan nou anders dan wat Jesus sê? Hy sê, Jesus het so klein sterkie bygesit. Hy sê vir sy disippels, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. En ons weet dat Christus se liefde onvoorwaardelik en alles opofferend is. Jesus het hierdie alles opofferende liefde dwars deur sy lewe op aarde gedemonstreer. Hy het vir ons kom wys wat agape liefde is. Hy het homself verneder. En in nederigheid het hy vir my en jou hoër geag as homself. Soveel so dat hy vir my en jou sonde aan die kruis gesterf het. Hy het diegene kom uitsoek wat in nood is, wat redding nodig gehad het, soms selfs die uitvaagsels en die verwerptes van die lewe. En hy het gesê, ek wil julle met my liefde red. En nou vra hy dieselfde van my en jou wat sy volgelinge is. Hy vra vir ons, ons moet ook ander hoor ag as ons self, of het nou konings is, of leiers is, of maats is, of boemelaars is, of slegte mense is. Selfs die blauwbulle moet jy hoor ag as jouself. Soms. Maar die Here wil hê ons moet altyd deur hierdie liefde teenoor ander uitleef. Een van die dinge wat baie sleg is vir mense is om uitgesluit te word, Mense kry dit gedurig reg om ander uit te sluit. Jesus se liefde het altyd ingesluit. Mense wat deur die geloofsgemeenskap van destyds weggestoot is, randfigure is deur Jesus ingetrek. Mense wat volgelinge van Jesus is, mense wat toelaat dat God se liefde hulle lewens deursuur, sal begin om dieselfde soort mense nader te trek as wat Jesus nader getrek het. Randfigure, mense wat nie liefde beleef nie en dan God se liefde aan hulle demonstreer, dit sal hulle lewens verander. Dit sal jou lewe voortdurend verander. Agape liefde is 'n liefde wat aanraak. Dit beteken dat ons moet uitreik na ander. Dis 'n aktiewe keuse. Jesus het nie in die hemel gebly nie. Hy het gekies om uit te reik na ons toe, deur na die aarde toe te kom. Jesus het die onaanraakbare kom aanraak. Mense wat melaatse is, het hy aangeraak en dan het hulle gesond geword. Vir hulle heling teweeggebring. En nou roep Jesus ons as sy kinders op om mense se lewens te gaan aanraak.
die onaanraakbaar is. Want dit sal hulle lewens heel maak en jou eie. Daarom liefde. Dit begin natuurlik in die gemeente en dit praat ons van as die gemeenskap van gelowiges. Daarom gemeenskap van gelowiges. COVID het verstaanbaar veroorsaak dat ons mekaar eintlik fisies nie moet aanraak nie. Maar ek wil nou vir julle sê, dit gaan nie vir ewig hou nie. Een of ander tyd is hierdie episode van COVID verby. En ons moet tog nooit die behoefte aan gemeenskap van gelowiges laat verdof in ons gemoed nie. Nou alreeds hoor ek hoe dat gemeente sê, ons sukkel dat mense nou weer kerk toe moet kom. Hulle het so gewoond geraak aan die gemak van hulle sitkamer, dat hulle nou nie eers meer wil kom nie. Ons kan nie toelaat dat ons op so 'n manier afgestomp raak nie. Ons moet 'n innige behoefte hê om ander toe te laat om op ons lewe in te werk. En ons moet 'n innige behoefte hê om van ons kant af op hulle lewe in te werk. Daarom gemeenskap van gelowiges, daarom liefde. Een videoklip wat eintlik vir mense wil sê dat dit nie gevaarlik is om mense wat HIV positief is aan te raak nie. Sê eintlik vir ons van hierdie aanraak liefde en ek wil julle met daarna kyk. En dan sien hoe die wêreld ingestel is. In die begin kyk hulle sommer verby, hulle wil dit nie eers sien nie, hulle wil nie dit hoor nie. Maar daar's mense wat dit wil hoor en daar's mense wat dit wil sien en dit verander mense. Kom ons kyk na hierdie videoklip en die videoklip se naam is Free Hugs. Ons kyk onsself daar. Come from as long as you come to me, but I don't like illusions, I can't see them clearly. I don't care, no, I wouldn't dare to fix the twist in you. You've shown me eventually what you'll do. Wonder, die liefde wat jy bewys, is dit meer soos die valse gestaltes van liefde wat in die wêreld gewys word, waar hulle liefde opeis vir hulle self ten koste van ander? Of is dit 'n liefde wat uitreik en aanraak ten spyte van? En daarom wil ek julle vra om vir 'n oomblikie stil te word en by julleself met die Here te praat oor hierdie gedeelte in 1 Korintiërs 13. Ek gaan dit stadig vir julle lees en soos ek dit lees, praat julle met die Here. Ek gaan dit lees uit die boodskap. 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8.
En as ek dit dan nou so stadig lees, dan praat jy met die Here daaroor en jy vra vir hom wat jy graag wil hê hy in jou moet verander. Hoe hy die manier waarop jy liefde bewys in jou moet verander. Om ander lief te hê beteken om nooit iemand sleg te behandel wat jou irriteer nie. Om altyd ander mense so te hanteer dat hulle graag by jou wil wees sonder om bang te wees dat jy hulle sleg sal behandel. Om ander mense dit wat hulle het of kry te gun sonder om lelik te wees as hulle dinge het wat jy nie het nie. Om nie heeltyd oor jouself te praat en te spog nie. Om nie heeltyd te maak asof jy soveel beter as ander mense is. Om nie ongeskik te wees nie, maar jou so te gedra dat ander nie ongemaklik saam met jou voel nie. Om nie net heeltyd aan jouself en jou eie voordeel te dink nie. Om nie sommer vir niks kwaad te word nie. Om nie in elke liewe dingetjie wat iemand verkeerd doen te onthou sodat jy hom kan terugkry nie. Liefde kies nooit kant vir dinge wat verkeerd is nie. Liefde sal altyd net bly wees oor dit wat regtig gebeur soos God dit bedoel het. Liefde beskerm waar mense beskerming nodig het. Liefde glo altyd die beste van ander mense en verwag dit ook van hulle. Liefde ken ook geen einde nie. Liefde is nie iets wat 'n mens kan opgebruik en dan sê dis klaar nie. Maar die spesiale geskenk wat die Gees aan mense gee, soos om God se woord oor te dra en op spesiale maniere na ander mense te kyk, dit is wat regtig belangrik is vir God. Here onse God, ons hoor hoe dat dit u plan was dat gelowiges gemeenskap van gelowiges sal beleef. Dat ons 'n behoefte daaraan sal hê en dat ons dit vir mekaar sal wys. Dat ons mekaar sal ondersteun, dat ons die reëls wat in die woord vir ons gee sal ken en daarvolgens sal lewe en dat ons op so 'n manier mekaar sal opbou. Mekaar sal toerus, mekaar sal leer, sodat ons ook in hierdie wêreld u liefde kan gaan demonstreer. Help ons dus in Riebeekstad gemeente om so liefde teenoor mekaar te wys dat ons daarin geoefen sal wees. En dat ons later nie anders kan as om die liefde na die wêreld toe te wys nie. Here, gebruik ons as 'n gemeente en gebruik vir my as u kind om u liefde in hierdie wêreld te gaan vertoon. Maak my iemand wat 'n liefde het met 'n te doen lysie. Wat 'n liefde het wat oorgaan tot aksie. En gee dat dit so gedoen sal word dat u liefde duidelik sal word vir ander en u daardeur verheerlik sal word. Ons bid dit in die naam van die een wat oneindig lief is vir ons, Jesus Christus die Here. In die naam van die Heilige Gees, wat ons leer hoe om lief te hê. En in die naam van die Vader, wat liefde is. Amen. En dit sal weer die liefdegawe by die deure inneem. Julle het die afkondigings nou op skrif gekry, so kyk maar asseblief mooi daarna. En kyk mooi, wat is die dinge wat ons van julle as gemeentelede vra as jy die kerkkantoor moet kontak? Kom ons neem deel, ons wees deel van ons gemeente en van die geloofsgemeenskap in ons gemeente. Mag dit vir julle werklik goed wees om deel van hierdie gemeente te wees. En mag dit vir julle goed wees om ander mense met julle liefde te dien. Kom ons luister nou na hoe Retief hierdie lied God is liefde sing en vertolk
en ons pas onsself daarby in. God is liefde, juich ons harte, en bedenk wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. God is liefde, juich ons harte, en bedenk wat liefde doen, dat hy ons sy Seen gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat is daar, lief God het in liefde ons vergeet. Nou kan ons sy, God gebore, uit die bron van liefde leef. En bedenk wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat hier staan, lief God het in liefde ons vergeet. Nou kan ons sy God gebore, uit die bron van liefde Yeah.